Goeiemôre, liewe gemeente. Dis lekker om so saam met jou in die teenwoordigheid van die Here te wees. Ek vertrou dat dit met julle goed gaan en dat die Here se genade ryklik oor julle uitgestort is elke dag. Net so 'n paar opmerkings. Ons begin die 2 Augustus van hierdie jaar weer met eredienste. En omdat dit grendeltyd is, spesiale reëlings is, onthou, ons kan net 50 per erediens geleentheid so by mekaar wees. Daarom is dit baie belangrik dat jy 'n erediens bespreking sal maak by die kerkkantoor. Die kerkkantoor is oop van 8 tot 1 in die week. Bel asseblief, sit jou naam en jou gesin se naam op, sodat ons vir mekaar net kan help om by die reëls te kan bly. En onthou, al die ander reëls geld steeds. Ons wil graag ook vanmôre vir Wally Dubel bid. Wally het hierdie week 'n baie groot operasie gehad. Hy sterk aan by die huis. Ons bid vir jou Wally en ook dan vir jou gesin. En mag die Here se genade baie ryklik oor julle wees. Baie van ons gemeentelede is ook in rou smart as gevolg van liefdes wat gesterf het. Daar is baie redes hiervoor. Ek wil ook maar net aankondig en dit vir julle deurgee dat Dominee Willem se pa ook oorlede is hierdie week. Willem, ons bid vir jou, ons bid vir Susan en die 2 kinders. Ons bid vir julle as 'n familie en mag die Here by julle wees in hierdie tyd wat kom en wanneer julle ook by mekaar is vir die roudiens. Mag die Here julle almal toevou met sy wonderlike liefde en teenwoordigheid. Geliefdes, kom ons buig net ons hoofde, dan bid ons saam. Hemelse Vader, ons wil vanmôre maar net voor U kom staan in verwondering en in aanbidding. Want die manier hoe U met ons elkeen op reis is, bring ons by verwondering en aanbidding. Dit bring vir ons soms by plekke van swaar kry en hartseer en ander kere van opgewondenheid en blydskap. Ons weet U is heeltyd saam met ons teenwoordig, by ons. U het ons aan ons hande kom vat. U begelei ons. Ook in hierdie tyd waarin ons lewe, rondom die grendeltyd en die reëls wat baie spesiaal is en soms oor en weer verander word. Dankie dat U in hierdie tyd in besonder by ons teenwoordig is. En ons gebed is vanmôre dat U vir elke een sal styf vashou ook in hierdie tyd. Vader, ons bid in besonder dat ons in hierdie tyd werklik ook die voorreg sal gebruik om eredienste by te woon. Maar dat ons dit ook sal doen met groot, groot verantwoordelikheid. Ons bid vir Wally, ons bid vir sy gesin, ons bid vir Willem, ons bid vir sy gesin en almal wat in rousmart is in hierdie tyd. En ons kom maar net vra dat U guns en U goedheid nou op ons elke een sal rus en sal wees en dat ons intens sal bewus word van U kragtige teenwoordigheid. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Geliefdes, daar is in hierdie moeilike tyd ook baie rede om dankbaar te wees, opgewonde te wees, bly te wees, te midde van en ook ten spyte van die swaar kry en die emosionele druk wat op mense is en ook die finansiële druk wat op mense is. Ten spyte van dit is daar regtig baie geleentheid en rede om dankbaar te wees. En mag ek en jy vanmôre iets van God se genade ervaar, sodat dankbaarheid in ons lewe werklik na vore sal tree. Dankbaarheid oor die algemeen hoor ons daarvan in Filippense 4, wanneer Paulus vir Filippense sê, wees bly, wees altyd bly, want die Here is naby.
Ons hoor dit in 1 Thessalonicense 4. Wanneer Paulus algemene riglyne deurgee vir die gemeente, dan sê hy, julle moet altyd bly wees. Bid gedurig. Soek die Here. Ek wil vanmôre vir ons 'n gedeelte lees weer in die Psalms, Psalm 107. Psalm 107 begin met hierdie wonderlike oproep. En kan ek dit vir julle lees soos wat dit hier in Psalm 107 staan? Loof die Here, want hy is goed en aan sy liefde is daar geen einde nie. So moet die mense sê wat deur die Here bevry is, die wat hy uit hulle nood bevry het en uit baie lande versamel het, uit die ooste en die weste, die noorde en die suide. Hierdie psalm begin met hierdie oproep. Loof die Here. En die Hebreeuse woord wat hier gebruik word, beteken dat ek en jy lofuitinge tot eer van die Here sal bring. Dat ons met ons lippe sal sê wat binne in ons hart is. Lof, dank, aanbidding. Dit beteken om in die openbaar iemand se lof te besing. Iemand se grootheid, iemand se karakter te besing. So hierdie psalm wil ons oproep om te sê, ons moet teenoor mekaar in hierdie moeilike tyd telke male oproep en sê, prys die Here, loof die Here. Nie as aangeplakte of nagemaakte iets nie, maar iets wat diep uit ons harte uitborrel, omdat die Here se liefde geen einde het nie. Loof die Here, want sy liefde het nie einde nie. Hoor u geliefde, die liefde van die Here Jesus Christus, van die Vader en van die Gees vir jou, het geen einde nie. Daar is geen grense daaraan nie. Daar is geen voorwaardes nie. God het ons lief ten spyte van wie ons is. En die woord sê vir ons in Romeine, nog voordat ons hom lief gehad het, het hy ons lief gehad. So God se liefde kom uit sy hart en uit sy wese en uit sy karakter, want so sê die woord vir ons uit 1 Johannes, God is liefde, dit is wie hy is, dit is wat hy is. En daaruit borrel die liefde wat hy vir ons het, oor na ons toe. Liefde sonder grense. Liefde sonder voorwaarde, liefde wat ek en jy net eenvoudig nie kan opgebruik nie. Hoor dit, broer en suster. Ons kan God se liefde nie opgebruik nie. Leef daarom aan hierdie liefde. Hou aan sy liefde vas. Praat daaroor, juig daaroor, sing daaroor. En die rede hiervoor vir die lofbetuigings is dit wat hier staan in vers 2. So moet hulle sê wat deur God bevry is en wat deur die Here bymekaar gemaak is om aan hom te behoort uit die ooste en die weste en die noorde en die suide. Ons moet praat oor God se bevryding en sy hulp en sy teenwoordigheid ook in hierdie tyd waarin ons is. Hierdie psalm beskryf 4 verskillende situasies waarin mense na God roep. En daar's baie verskillende redes en ook hoe God optree. Ek wil een van hierdie situasies vir julle lees vanmôre. En dan verder 'n paar gedagtes daar rondom met mekaar kom deel. Hier staan geskryf in Psalm 107 vers 23. Party mense het met skepe die see bevaar en hulle bestaan op die groot waters gemaak. Hulle het die werk van die Here ervaar en sy wonderdade op die diep waters. Op sy bevel, met ander woorde op God se bevel,
het een stormwind opgesteek en die golven opgejaag. Die skepe het hemelhoog gestuig, na die dieptes toe afgeduik. Die bemanning was radeloos van angst en het soos dronk mense gestuier en gewaggel en al hulle seemanskuns het hulle niks gehelp nie. Maar in hulle nood het hulle na die Here geroep om hulp en hy het hulle veilig uit hulle elende gelei. Hy het die stormwind stilgemaak en die golwe van die see het bedaar en die seevaarders het hulle verjeug oor die kalmte. God het hulle veilig gelei na die hawe waar hulle wou kom. Hulle moet die Here loof vir sy troue liefde, vir sy wonderdade wat hy aan mense doen. Hulle moet van sy grootheid getuig in die volksvergadering om prys, in die bijeenkomst van die leiers. Hy verander waterryke gebied in woestijn, fontein wereld in dorsland. Hy maak vrugbare grond brak oor die slechte dade van die wat daar woon, en hy verander woestijngebied in rietvlei, dorland in fontein wereld, en laat honger mense hulle daar vestig, dat hulle stede kan stig om in te woon. Hy seën hulle. Geliefdes, die liefde van die Here het geen grense nie, en daaroor moet ons getuig. En as ons hierdie een situasie uit Psalm 107 so saam lees, dan val 'n paar dinge vir ons op die oor, en dan tref dit vir ons in die hart. En die eerste ding wat vir my tref uit hierdie gedeelte van ons lewe hier op die aarde, is dat ons gewoontes het en dat ons dagliks met ons lewe voortgaan. Ons gaan voort om te werk, ons gaan voort om inkomste te verdien, ons gaan voort met ons sport, ons gaan voort met die dinge wat ons mag doen in hierdie grendeltyd. Maar nou sê hierdie gedeelte, hier is mense wat voortgaan met hulle dagelikse lewe, en dan praat hy hier van vissers, ouens wat hulle lewe gemaak het deur vis te vang op die groot waters. En nou weet ek nie, want dit staan nie so in hierdie psalm nie, ek weet nie of hulle groot besigheid gehad het, waar hulle dalk vis gedroog het en verkoop het, of waar hulle dan net 'n mark gehad het, waar hulle vis so eenvoudig van die boot af verkoop het, en of hulle dalk 'n besigheid gehad het, waar hulle dinge ingelê het in blikkies, soos wat ons vandag doen nie. Maar die feit is, hulle het hulle dagelikse lewe geleef, gedoen wat hulle moes doen. En nou sê hierdie gedeelte enkele ding of twee oor hulle dagelikse lewe. Hierdie gedeelte sê, hulle het die werk van die Here ervaar. Hulle het God se goedheid ervaar. Hier staan in besonder geskryf, hulle het God se wonderdade ervaar op die diep waters. Hulle het ervaar dat God in hulle lewe teenwoordig is, dat God by hulle is, maar dat God hulle vashou, dat God hulle versorg, dat God hulle ondersteun, dat God hulle gebede hoor, en dat het met hulle goed gaan. Maar dan sien ons hier staan, daarna geskrywe, vers 25, op God se bevel het 'n stormwind opgesteek en die golwe opgejaag. Nou hierdie mense was op die see, hulle het vis gevang, hulle het geweet wat hulle doen. Hulle kon die wind lees, hulle kon die waters lees, hulle het geweet waar om die nette uit te gooi, maar dan staan hier geskryf, op God se bevel het iets anders gebeur. 'N storm het gekom, wind het opgesteek, die golwe het opgejaag. En dan word dit in hierdie beeld van 'n boot wat op die water is vir ons beskryf, hoe hierdie storm hulle lewe beïnvloed. En die storm is 'n geweldige groot storm, want hier staan van golwe wat hemelhoog is en tot in die dieptes dan weer afduik.
En daarom het hier die vissermanne, wat op die boot is, samen die golven hemelhoog gestuig, afgeduik naar die dieptes toe. En denk net voor een oomblik, wat gebeur in hierdie omstandighede? Op, af, en op, en af. En omdat die golven zo geweldig hoog was, denk ik niet, dit was maar net een rustige op en een rustige af nie. Ek denk dit was crisistijd. Soos wat ons beleef, ook in die grendeltijd en met alles wat dit aan ons komt doen, rondom ons sociale leven, rondom ons gemeenteleven, rondom ons gezinsleven, rondom ons verwachtingen van die toekomst, rondom dingen wat skielik verander en ons eindelijk ingooi in een leefwereld waar niks zeker is nie. Hierdie gedeelte beskryf die belewenisse van hierdie vissers. Hemelhoog val die boot naar die dieptes. Behalwe vir die lichamelike skommelinge, is daar ook diep emotionele skommelinge. Hier staan geskryf, hulle is met angs gevul. Hulle is radeloos. Hulle het hierdie omstandighede, hierdie storm aangepak met al die seemanskunst en kennis wat hulle het. Maar daar is een diep bang wees wat in hulle opgekom het. En hulle het radeloos geword, want al die raad wat hulle ontvang en al die raad wat hulle mekaar kan gee, werk nie, want hier staan geskrywe. Al hulle seemanskunst het hulle niks gehelp nie. En dit beteken, hulle het totaal beheer verloor. Hulle kon maar net saam dobber, op en af, en heen en weer, geskommel word, soos dronk mense heen en weer te waggel. Maar dan staan hier geskrywe, in hierdie omstandighede het hulle na God geroep. En in hierdie psalm en in hierdie getuienis van hierdie skrywer was dit 'n draaipunt in hulle lewe. Want te midde daarvan dat hulle totaal sonder beheer rondgedobber het en op en af beweeg het in hierdie storm, het hulle nie na hulle self gegryp nie, want hulle seemanskuns kon nie meer help nie. Het hulle nie na mekaar gegryp nie, want hulle was allemaal los op hulle voete. Hulle kon nie self in balans bly en regop bly nie. Hulle het na God toe uitgegryp in gebed. Hierdie gedeelte sê, hulle het na God geroep. O, mag ek en jy hier die waarheid vasgryp en mag ons steeds, soos wat ons het reeds doen, telke male na God toe uitgryp en tot God bid en God sy liefde en teenwoordigheid en beskerming en sy versorging soek deur gebed. God nooi ons op baie plekke in die woord om dit te doen, so ek wil dit nie nou weer net eenvoudig gaan herhaal vanmôre nie. Ek wil maar net vir myself kom sê, want ek ontdek dit. Daar kan een loflied uit my hart uitborrel, te midde van my omstandighede en ten spyte van wat ek ervaar. Want God is toeganklik. Ek kan tot God roep. In Christus het God die Vader van ons elkeen in Christus geword. In Christus het God nabij gekom, Immanuel geword. In Christus het God deur die Gees in ons kom woon. Hy is hier. Ons kan met hom praat, ons kan met hom gemeenskap hê. Ons kan tot hom bid, ons kan tot hom roep, ons kan in hom tot ruste kom. Dit is wat hierdie gedeelte vir ons kom sê. Nadat hulle geroep het, staan hier geskrywe, wat het gevolg? Hier staan geskrywe, die Here het na hulle
roep om hulp, geluister. En hy het hulle veilig gelei na die bestemming waar hulle wou wees. Hy het hulle veilig gelei uit die elende waarin hulle verkeer het. Jy sien, die elende het nie in hierdie gedeelte, dink ek, skielik net weggeraak nie. Hier staan, te midde daarvan het God die pad gekom wys, het God gelei en het God die storm beheer. Net soos toe die Here Jesus op die storms was, op die see van Genesaret of die see van Galilea, waar hy die wind stil gemaak het en die storm stil gemaak het. Vir die disippels gesê het, bedaar, word kalm, dit is ek, ek is hier en by julle in die boot ingeklim het. Sien, dit is wat God met ons lewe kom doen. Hy kom klim by ons in ons lewe in. Hy is teenwoordig. En of ons nou siek geword het met lichamelike siekte en groot operasie moes deurgaan, soos wat Wally dit moes doen hierdie week, of by rousmart is, soos wat Willem en sy familie en gesin is, omdat 'n pa oorlede is, en of dit vanuit die COVID-19 is, wat vir jou siek gemaak het, soos ander lidmate in ons gemeente, of bloot een of ander omstandighede, dan kan ons uit hierdie gedeelte weet, God lei ons veilig. Hy sal die onmoontlike vir ons oopbreek, soos wat die Here vir ons op 'n ander geleentheid gesê het. Dis net vir my aangrypend dat hierdie gedeelte sê, God het hulle gehoor en hy het hulle uit hulle elende uit gelei en hulle gebring by die hawe waar hulle wou wees. So God het hulle na hulle bestemming toe wat hulle gehad het in hulle gedagtes vir hulle gegee, die genade gegee om daar uit te kom. En nou kom hier die oproep waarmee die psalm begin het. Hier staan geskrywe, hulle wat deur God veilig gelei is, hulle wat God se troue liefde en sy wonderdade beleef het, hulle moet vertel, hulle moet in die volksvergadering, en nou dink ek maar aan 'n erediens, of daar in die gesin waar jy so by mekaar is, of waar jy dalk by die werk op 'n manier by mekaar kan kom, of dalk Skype, of dalk met Zoom besig is, of met een of ander program met mekaar gesels, tegnologies, moet jy getuig, moet jy vertel. Dankie vir mense wat skakel, en vir lidmate wat skakel en sê, Dawie, ek wil net vir jou iets vertel van die wonder wat God besig is om te doen. En daarom wil ek ook vir julle sê, geliefdes, God doen ook in my lewe en in my gesin wonders en wonderwerke. En ons getuig daarvan. Ons is nog deur die genade van die Here gesond. Ons loof hom daarvoor. Hierdie gedeelte sê, hulle wat deur die Here gered is, moet getuig. En hierdie psalm het ek vir julle gelees dat hier staan, dat dit die Here is wat 'n waterryke gebied in 'n woestyn laat verander. Maar dat die Here ook woestyngebied in rietvlei en in fonteinwêreld verander. God is by magte, God kan, hy is die almagtige, die skepper, en ek en jy kan daarin troos vind. Daarom, kom ons onthou wat hierdie psalmskrywer vir ons sê. Kom ons loof die Here, loof die Heer, want sy liefde het geen einde nie. Ons sing dit mos ook in die kerk, ons sing dit mos so saam, as ons met 'n lied saam sing. Want dit is die Here aan wie ons vashou. Ook vandag, ook in hierdie omstandighede, ook in hierdie daaglikse reis, waarmee ons saam met die Here op pad is. Dankie Hemelse Vader, vir alles wat U vir ons gee. Dankie vir U liefde, dankie vir U genade, dankie dat U vir ons beskerm en bewaar. En mag ons gevul wees met oortuiging
en van blijdschap en liefde, wat diep uit ons hart uit oor ons lippe borrel, wanneer ons sing en met mekaar praat. Dank je Heilige Geest, dat die blijdschap, vreugde, in ons levens vestig, te midden van en ten spuite van ons omstandighede. Aan U, Heere, al die lof en die eer en die dank en die aanbidding, wat daar in ons harte kan wees. Want U is goed, en U goedheid en U liefde het nie einde nie. Ons lewe hierin. Amen. Geliefde, mag die Heere jou ryklik seën, ook in hierdie dag en in hierdie week wat voorlê. Ons sien uit daarna om julle te sien. Amen.